Goeiedag. My naam is Annika Gildenhuys en die tema is sout. Voorsitter, verlede maand by 'n danskompetisie het my bene gebewe. My maag het gevoel soos roomys wat smelt. En my hart het soos tromme geklop. Maar toe die musiek begin het, het ek geweet, nou kom my sout uit. Nie in wiskunde nie, nie in netbal nie, maar op die dansvloer. Daarom glo ek, dans is die beste manier om sout in 'n kind uit te bring. Eerstens ontwikkel dans 'n kind se hele menswees, lyf, brein en emosies. My dansjuffrou sê altyd, moenie net passie stel nie, wys hoe jy voel. Ek glo haar, want ek sien hoe skaam kinders later dans, asof hulle TikTok besit. Die opvoedkundige sielkundige Dr. Annie van As, akademiese hoof vir opvoeding by University College, verduidelik in 'n videoles op afrikaans.com getiteld Emosieontwikkeling, kinders en emosies, gepubliseer op 31 Desember 2025. Sy sê kinders het bewegingsaktiwiteite soos dans en musiek nodig om emosies te leer ken en te beheer. Dis presies hoe ek voel as ek dans. My hele lyf vang Wi-Fi op. Dis wanneer ek insien dat my hele menswees die beste manier is om sout in 'n kind uit te bring. Tweedens bou dans sout karakter, volharding en seer voete. Sommige groot mense glo sport bou karakter. Dans bou net Instagram foto's. Maar die opvoedkundige sielkundige prof Hester Du Plessis, 'n spesialis in kinderontwikkeling, skryf op 25 Mei 2022 in haar artikel Dissipline moet leerders bemagtig en nie onderdruk op Marula Media dat dissipline verbonde aan danskinders hou, sodat hulle by roetine en grense kan hou. Volgens haar bou dit karakter. Ek stem saam. Toe ek vir my juffrou Royme Junior geoefen het, het ons dieselfde roetine oor en oor geoefen. Terwyl my maats in die swembad was, het ek vir ure geoefen. En toe ek die kroon gewen het, besef ek, daardie sweeture het my karakter gesout. Wat 'n beter manier as dans om 'n kind so te vorm. Derdens gee dans vir kinders 'n gesonde uitlaatklep sodat hartseer en kwaad nie bully gedrag word nie. Die kliniese sielkundige Dr. Marinda Kriel skryf op 11 Oktober 2022 in haar artikel Raak betrokke by jou kind se sosiale ontwikkeling op Marula Media dat kinders 'n gesonde, gestruktureerde omgewing nodig het om emosies te leer ken en te beheer. Sy waarsku vir kinders wat nie leer nie, dikwels wys hoe hulle voel deur aggressie en boelie. Dit is so. By die skool het kinders al soos lemoene met my gepraat. Ek kon terugskree, maar ek kies eerder dansklas. Dis waar my hartseer en kwaad uitspring en uitdraai, sonder om iemand seer te maak. So word die soute in my hart nie gif nie, maar mooi dans. Dames en here, dis duidelik. Dans ontwikkel 'n kind se hele menswees, bou haar sout karakter en gee vir haar 'n gesonde uitlaatklep vir emosies. Daarom glo ek, dans is die beste manier om regte kampioene te maak. Kinders wat die sout van die aarde is en wat hul lig van die lewe op die dansvloer laat skyn.